Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Woensdagoggend. Ja, ons gaan voort met Jesaja 26 wat volg op die verlossing van hoofstuk 25. En dis hoekom dit sê op daardie dag sal hierdie lied gesing word in die land Juda. Ons het 'n sterk stad. God se redding is die stadsmure en verdedigingswal. Maak oop die poorte sodat 'n regverdige nasie kan ingaan. Hulle wat getrou bly, 'n standvastige gesindheid sal in volkomme vrede bewaar, omdat daar op U vertrou word. Jo. So vriende, wat sê hulle? Die stad het nie stadsmure en 'n verdedigingswal nie. God se redding is die stadsmuur en die verdedigingswal. So God se redding maak dat dit in hierdie stad veilig is. En dan kan die poorte oop wees. Die poorte hoef nie gesluit te wees. Ek meen die poorte word toegemaak omdat daar vrees is vir 'n vyand. En nou veral in die tyd waarin hulle geleef het, né, die tyd waarin dit geskryf is. Die poorte is oop. 'n Regverdige nasie kan ingaan, hulle wat getrou bly. En dan standvastige gesindheid. Ek word al hoe meer bewus dat gesindheid 'n geweldige saak is, 'n geweldige kan maar sê issue is. En dalk moet jy vandag gaan vra, wat is jou gesindheid? Wat is jou gesindheid teenoor die dorp waarin jy bly? Wat is jou gesindheid teenoor die land wat jy in bly? Wat is jou gesindheid teenoor die kerk? En hierdie vers sê dat die gesindheid sal reg wees omdat daar op God vertrou word. So dalk moet ek en jy vra, is die probleem met ons gesindheid nie dat ons nie op God vertrou nie? Amen. Here almagtige God, ons wil vandag kom bid dat U ons gesindhede sal regmaak. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.